as ek nie werk toe gaan nie en ek het nie 'n funksie of iets wat voor lê nie, dan sal dit my haarstyl presies dieselfde wees. Andersins sal dit net gestryd word en dan net vir die funksie sal ek dit dan losdra, anders is dit weer 'n knip vas. Ek is bly die helfte van hare was minder. Sien jy hierdie spier? Dis van daai blou draai. Die regte shampoo en conditioner kan jou haartipe baie meer beheerbaar maak. As jou hare dik en natuurlik krullerig is, dan pof dit onbeheerbaar uit. Die Extreme Anti-Frizz shampoo en conditioner maak hierdie haartipe ekstra sag sodat dit pap en plat afhang in plaas daarvan dat dit uitpof. As jy wil hê jou hare moet glad en reguit bly vir 'n paar dae lank, dan moet jy dit styleer in 'n twee-stap proses. Eerstens moet jy dit glad en reguit uitblaas en daarna moet jy dit glad stryk met 'n termiese strykyster. Om jou te help om jou hare vinniger glad en reguit te blaas, masseer jy hierdie krulversagter, blou stryk lotion deur jou papnat hare en kam dit deur na die punte toe. Soos jy dit deurkam, sal jy sommer sien hoe die krul van self verslap. Nou kan jy die hare stukkie vir stukkie glad en reguit blaas met 'n groot borsel. Hoe dikker jou hare, hoe groter moet jou styleerborsel wees. Hierdie een is amper so groot soos 'n toiletrol. Voor jy 'n termiese strykyster gebruik, beskerm altyd jou hare teen die direkte hitte. En spuit vir jou die Straightening Iron Protection Shield aan. Nou kan die gladstrykproses begin. As jy klaar is en jy sien nog so hier en daar opstaan haartjie, spuit weer van die Straightening Iron Protection Shield aan en kam dit net plat. Party mense het maklike hare gekry om te styleer. Maar as jy die haartipe gekry het wat jou geduld beproef, doen 'n bietjie meer moeite op dag nommer 1, want dan kan jy die res van die week afvat.